Qatar. Qatar. KDR 2 Samuel 4:6. Psalm van David. Ja, dit is die ark van die Here, die ark van die lewe, dit is die ark van die Here, die ark van die lewe, dit is die ark van die Here, die ark van die lewe, dit is die ark van die Here, die ark van die lewe, dit is die ark van die Here, die ark van die lewe, dit is die ark van die Here, die ark van die lewe, dit is die ark van die Here, die ark van die lewe, dit is die ark van die Here, die ark van die lewe, dit is die bewaar sy gebooie, die ark, dit is heilig. David moes die ark deliver. Hy kry sy beste manne, hulle sing vir die Here, gee eer tot die Here. Dit is sy 10 gebooie, op pad na Jerusalem. Ja. Dit is die ark van die Here, die ark van die lewe, dit is die ark van die Here, die ark van die lewe, dit is die ark van die Here, die ark van die lewe, dit is die ark van die Here, die ark van die lewe, dit is die ark van die Here, die ark van die lewe, dit is die ark van die Here, die ark van die lewe, dit is die ark van die Here, die ark van die lewe, dit is die ark van die Here, die ark van die lewe. As jy kyk na die boek Exodus, die Here is ontevrede hoe die mense begin lewe. Hulle doen verkeerde dinge, hulle glo nie in die Here, afgode met sy beelde. As jy wil lang lewe, bewaar sy 10 gebooie. Dit is die ark van die Here, die ark van die lewe, dit is die ark van die Here, die ark van die lewe, dit is die ark van die Here, die ark van die lewe, dit is die ark van die Here, die ark van die lewe, dit is die ark van die Here, die ark van die lewe, dit is die ark van die Here, die ark van die lewe, dit is die ark van die Here, die ark van die lewe, dit is die ark van die Here, die ark van die lewe, dit is die.